Hi, ek is Tinus, 21 jaar oud, ek is van Pretoria af. Toe Engeland die World Cup gewen het, Johnny Walker in laaste minuut drop goal. Ek dink hy het my geïnspireer en rugby om losgeskakel te word en dis waar my passie begin het. Van kleins af al gefokus op rugby, ek dink dis al enige Suid-Afrikaanse ou se passie. En dan ja, ek dink altyd is liefde gehad vir die bulle en ja, dis my passie begin het. Die ouens hier by Loftus noem my Naas. Ek het sommer dieselfde blonde hare, sommer skopskoene en so aan. Ook 'n losskakel. Naas is ook by die bulle gewees. In 2017 was die Kap was vir my ongelooflik geweest om te hulle te speel vir Turks. Om vir maaties hier voor 'n volbaljoen te klop was seker een van die hoogtepunte van my loopbaan. Ja, om daai confidence te vat in my pad vorentoe. Ek sien regtig uit wat die toekoms inhou.